Ek hoor van tyd tot tyd dat Afrikaners hulle plek moet leer ken. Dat Afrikaner geskiedenis niks opgelewer het om op trots te wees nie. Om jou plek te kan verstaan, moet jy jou geskiedenis verstaan. En die Afrikaner ken sy plek. My plek is hier aan die suidpunt van Afrika. My mense is vernoem na die magiese kontinent. Die taal wat ek praat, is uit die Afrika grond gebore. 150 jaar gelede het die stryd vir ons taal se erkenning begin. Nie oor die loop van 'n geweer of deur gewelddadige protes nie, maar met pen en steen. Boeke is geskryf, die Bybel is vertaal en skole en universiteite is opgerig. 100 jaar gelede het Afrikaans amptelike erkenning verkry. Dis ons taal, my kind. Dis wie ons is. 100 jaar gelede het Afrikaans amptelike erkenning verkry. Daardie mense het geveg vir ons taal. Die taal waarin ek oor 'n toekoms droom, planne bedink en my kinders doop, is saam met my voorgeslagte in die plek geplant. Diep geplant. Dit is gesaai op die Ossewa-spore wat helde soos Potgieter, Pretorius en Van Wyk Lou opgelewer het. Ons kom vandaan lê wyd versprei hier oor die suiderpunt van Afrika. Ek sien dit in die wyse waarop Afrikaners al soveel keer tot op hul knieë gedwing is, net om weer op te staan. Ek hoor dit in die kinderstem wat kliphard psalms sing. Ek voel dit in die wyse waarop 'n ma haar kinders van die geskiedenis vertel. Dit is waar ons vandaan kom. Dit is ons geskiedenis. Dit weer klink in die pa wat 'n beter toekoms vir sy kinders probeer bou. My trots is wyd gesaai hier in Afrika. Dit het wortel geskiet en reuse bome het daaruit gegroei. 'n Afrikaner woud wat nie net uitgekap kan word nie. Ek ken my plek.